In besonder baie dankie aan die kerkraad en aan u vir die pragtige gelukwensing op Vadersdag en op my verjaarsdag. Ek geniet dit altyd, hoor, om so dubbel te kry. En aan al ons paas, baie welkom, en mag jy 'n pragtige dag beleef, 'n geseënde dag. En aan my Power Hour mense, onthou jy Woensdag aand toe getuig ek, toe sê ek, prys die Here, daar het geen siekte nog aan my geraak nie. En Vrydagmôre, toe word ek wakker. En ek sê vir my vrou, hier is iets anders aan die gang. Maar ek dink die Vader wou vir my sê, weet jy wat, my kind, is net my genade vir jou. So, prys die Here. Maar groot voorreg om saam met u te wees vanmôre. En daar's baie van ons paas weg, pastoor Alwyn, hulle sit in die Wildtuin. Ons dink hulle moet maar terugkom, jy weet. Maar mag hulle dit ook geniet, en almal wat saam met hulle is, en ons ander paas ook wat vandag saam met hulle kinders tyd spandeer. Mag die Here u ryklik seën. Ek wil vir ons lees uit Efesiërs 1 uit, en die fokus is op die gemeente. Vir hierdie kwartaal het die Here met ons begin praat oor vertrou my. Ek wil hê jy moet my vertrou. Regtig waar vertrou. Jy weet, vertroue kan ook net tot op 'n sekere punt gaan, tot en met jy die teendeel sien, dan begin 'n ou vertroue verloor. En ons het gepraat en ons het gesê, hoekom kan ons God bly vertrou? Want God is getrou. Daarom kan ons hom vertrou. En God is goed. Always. God is good all the time, and all the time God is good. Ek wil hê jy moet saam met my lees Efesiërs 1 vers 17. Ek kom hier so van die kantlyn af in. Dat die God van ons hemel, van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte. Weet jy wat vir my so pragtig? Is dat Paulus kom en Paulus skryf hierdie aan gelowiges, maar hy skryf hierdie ook aan sy vriende. Paulus het 'n ervaring met God, toe was hy nog Saulus. En daai ervaring is so groot. Julle kan onthou, hy verloor sy sig. En God stuur 'n man na hom toe wat sê, nee, ek gaan nie vir daai ou bid nie. Here, daai ou maak mense dood vir sy oortuiging. Ek gaan nie vir hom bid nie. Die Here sê, ek wil hê jy moet vir hom gaan bid. En hy kom by hom en hy sê vir hom, Saul broer, wat vir my so pragtig is, hy praat van broer. Want die Here sê, hy sê, ek het klaar aan hom geopenbaar, ek het in sy hart dit uitgeklaar en duidelik gemaak wat hy vir my moet doen. Sy hart. En God doen 'n wonderwerk. Sy oë gaan oop, hy sien, maar nie net dit nie, meer as dit, ek glo sy geestelike oë het oopgemaak en hy het besef wat die Here eintlik deur sy lewe wil doen. Daar het 'n hartsverandering plaasgevind. Nou gaan ek vir u lees in die 83, hy sê, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. En ek wil hê jy moet dit duidelik hoor vandag.
nie beter kan ken nie, nog meer kan ken nie. Ja, pastoor, maar ons is op 'n reis. Ja, ek verstaan jou reis, dis hoekom hierdie leer hier staan. Paas is mos bekend met lere. Of jy het op hom gestaan, of jy het saam met hom gelê, maar jy is bekend met hom. Vra vir my vrou, ek sit vandag nog hier, almal vra vir my, pastoor, en wat 'n groot ongeluk was jy, het was 'n leer. Ek het 'n ontmoeting met 'n leer gehad. En dit was omdat ek wou koekeloer. Dis nie wat u dink nie. Die werker is op die dak besig, sy naam was Jolie. En ek sê, Joel, werk jy? Ja, was. Maar jy weet hoe word daar partykeer gewerk. En ek wil koekeloer of hy sy werk doen. Ek vat die leer en ek sit hom op, 'n aluminium leer, en ek klim op tot so op die punt van die dak, en ek wil so oor die plate koekeloer, en toe ek my kop so optrek, toe knak die leer onder my. Dis nie so erg nie, ek leef, hier staan ek voor julle. En ek val, maar toe ek val, toe besef ek, my been gaan tussen die twee sporte ingaan. En ek gaan my been breek, want ek gaan met my gewig op hom val. En ek trek my been terug, en ek val met my been bo op die leer. My been is nie gebreek nie, maar ek sit vandag nog met die skaars. En vanmôre wil ek begin deur vir julle te sê, Pa, jy is so besig, toe ek hierdie beeld sien een oggend toe ek afsonder, wys die Here vir my hierdie beeld, en ek sê, Here, wat moet ek doen? En dis hoekom hy vanmôre hier staan. U sê, "Haai pastoor, dis nou 'n pragtige paarryker hierdie." Dis nie net 'n paarryker nie, daar's 'n doel. Want elkeen van ons klim na dag, klim ons die lewensleer. Of jy dit met sukses klim, of jy dit met pyn klim, of jy dit met teleurstelling klim, jy's besig om te klim. Maar ek praat met die paas, die ander julle kan ook nie woord vat. En die eerste ding wat ek vandag met u wil deel, is sodat jy, Pa, God werklik kan ken. Want jy's die hoof van die huis. Jy's 'n man vir jou vrou. Moenie dat jou vrou die besluite neem om die Here te dien nie. Jy neem die besluite. God het jou die verantwoordelikheid gegee. En hoor vir my lied vandag. Jy gaan voor God staan en terugvoer gee oor wat jy in jou huis gedoen het. Amen. Jy gaan, Pa. Ons kan sê wat ons wil, ons kan weghardloop soos ons wil. You will stand before God and give account. Ons word nie geoordeel nie, want ons is in Christus. Ons sonde is vergewe. Maar Pa, jy gaan voor God staan en hy gaan vir jou vra, hoekom het jy nie jou mense gelei nie? Hoekom het jy nie vir hulle gebid nie? O Here, maar ek was skaam. Maar ek het jou 'n gees van wat gegee? Vrees? Nee, van krag, liefde en selfbeheersing. I gave you that spirit, my spirit, the Holy Spirit. En nou sê vers 18, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou. Nou kan ek vir u 'n letterlike vertaling gee gou? Ek probeer nie slim klink nie, hoor. Pefotimes menus tus uftalmos tes cardias himon eis tu adinai. Wat sê hy vir ons eintlik hier? Hy sê, deurdat julle verlig is, luister mooi Pa, jy verlig is in Christus,
Sê gou die paas wat hier sit die jong manne op, man. Sê ek is verlig in Christus. O my siel. As ons so verlig is daar moeilikheid. Dat jy verlig is, ek is verlig in Christus. Nee manne, julle kom. Ek is verlig in Christus. As jy nog nie is nie, kom sien my asseblief na die diens. I'll help you. Ten opsigte van die toes, oë of talmos is oë, tes van die kardias, hart. Die oë van jou hart, die tema, pa, die oë van jou hart. Want as jy met die oë van jou hart kyk, is daar 'n ander oortuiging as net met jou gedagtes. En dan sê hy verder, die oë van jou hart, Himon van julle eis vir toe die Adonai, om te ken, julle wat dit is, die hoop van die roeping van hom. Julle wat is, die hoop van die roeping van hom. Wie is hom? Christus. Dis hoekom Christus ons lewende hoop is. Hy is ons lewende hoop. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, pa, en ek wil hê jy moet besef, 1 Samuel 16 vers 17, dis nie op die bord nie, ek gaan dit net vir u gee. Samuel, God kom by Samuel en hy sê, ek wil hê jy moet 'n ander koning gaan salf. Hoekom God? Samuel like vir koning Saul. Hy like hom. Hy hou van hom. Maar hy sê weet jy wat, ek het nie meer 'n behaag in hom nie. Hoekom? Want sy hart is nie meer op die regte plek nie. Jy kan in God se diens staan, pa, en jou hart kan nie meer op die regte plek wees nie. En nou sê Samuel, wat moet ek doen? Hy sê, gaan salf vir my 'n nuwe koning. OK. Goed, vader, ek gaan na daai man se huis toe. Gaan salf vir my 'n nuwe koning. Nou kom die ouens in, jong manne, ekskuus, hoor, ek traai nou jonk lyk. Net my broek vashou. Nou kom die jong manne ingeloop, né? My spiere het al afgeval onder toe. Maar nou kom hulle in. En wat sê God vir Samuel? Want Samuel moet nou gehoorsaam wees. Nou sê Samuel, hierdie is die ou wat ons moet kies. Hy lyk sterk, groot, fris. God sê, ek het nie hom gekies nie. En dan sê God vir hom, moenie kyk net na die uiterlike nie. Moenie na die uiterlike kyk nie. Want God kyk nie net na die uiterlike, hy kyk na die innerlike. Bedoelende, God kyk na ons harte. Ek wil vanmôre 'n stelling maak, pa, ons kerk gaan geruk word in sy fondamente as ons pa se harte regkom. Die kerk gaan geskit word. Nie om ons pa's af te kraak nie. Carl Jung het gesê, your vision will become clear only when you look into your heart. Your vision will only become clear when you look into your heart. En wat sê die woord? Spreuke 23 vers 7 sê, want soos 'n mens in sy siel bereken, so is hy. Soos 'n man in sy siel bereken, so is hy. Wat sê Spreuke 16 vers 9? Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Dit is as ons hom toelaat. Spreuke 19 vers 21. Baie planne is in 'n man se hart, maar die raad van die Here die sal bestaan. Spreuke 3 vers 5.
vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Bewaak jou hart, Spreuke 4 vers 23, bo enige iets wat bewaar moet word, want daaruit kom die oorspronge van die lewe. Het jy agtergekom, as ons kyk na die woord, dat jou gedagtes, né, jou denke, jou hart en jou siel, is amper een ding. Al drie word geïmpakteer as daarvan gepraat word. Maar nou hier kom die verskil in. Ons werk baie keer goed met ons gedagtes uit. Ja, hy gaan werk. Dan kom mamma, dan sê sy nee. Dan is pa ongelukkig, hy's depressed, ek stel dit nou in algemene taal. Hy loop met hierdie, nou kom ons vat my voorbeeld. Ek wil 'n sekere kar hê. Ek gaan kyk na hom. Hy's reg, die diensboeke is daar, die kilometers is 'n bietjie hoog. Die bande lyk alright, dan sê ek wil hierdie kar hê, en dan sê mamma, nee. Dan loop ek vir 'n week. Jare, jy moet met daai vrou praat, want sy luister nie vir my nie. Want sy dink met die hart, met die siel. Jy sien, as jy met jou kop dinge uitwerk, dan kan jy te vinnig, te gou optree. Wanneer ons in ons hart 'n ding voorneem, dan weet jy's verseker op 'n beslote plek, hy's vasgemaak, hy gaan nie verander nie. Maar die kop kan verander. Die agtergekom. Love, mag ek maar ietsie van die huis deel? Ekskuus. Ons het 'n baie lekker dag gister gehad. Ek het gisteroggend begin met Vadersdag. Ontbyt en koffie en prys die Here. Hierdie juwele wat hier voor sit. Bitter lief vir hulle. Maar gisterand toe raak mamma nou so bietjie ongelukkig, want ons mors vuil en ons pak nie weg nie. En ons. Toe raak mamma nou so bietjie, ag nee man, kyk hoe gaan dit hierso, jy weet. Regtig. Dan nie Magda, jy moet aan my kant wees. Maar hoor jy wat ek sê? En wat gebeur? Hier staan die pastoor, wat net so deel is van die vuilmaakproses, en niks anders doen nie. En op 'n stadium toe sê ek vir haar, hoor jy nou, wat het nou met jou gebeur? Jy moet nice wees, is Vadersdag naweek. Net om iets te bewys, sien jy hoe vinnig verander ons gedagtes. We change our minds. Because we don't like what we see and hear and feel. Maar wanneer jou hart opgemaak is, en ek glo die Here laat dit toe dat ons kan sien, so that we can see the change and the decision must come into your heart so that you can be sure of what you must do. To see your vision, to walk the walk and talk the talk. And I'm speaking to the dads, and the ladies are saying amen. Jo. Maar Paulus kom, en daar's net 3 goed wat ek met u wil deel. Ek gaan nie baie langer wees nie. Wat sê Paulus? Hy sê, weet jy, ek skryf hierdie van my Vader en ons Here Jesus Christus aan julle, aan wie al die heerlikheid behoort. God is almighty. He will stay almighty. He will be that forever and ever. Almighty and holy and a just God. Dis sy karakter, dis sy wese. En hy wil deur sy Heilige Gees wat hy ons gegee het, wysheid gee, sodat ons met ons harte kan sien, met ons harte besluite kan maak, sodat ons
die Here beter kan leer ken. Nie beter of meer to know God. To know His calling upon your life. Pa, jy's geroep deur God. Om wat te doen? As mense dalk val, om hulle sag te vang en te help en by te staan, om hulle warm te hou en toe te vou. In die warmte en in die liefde wat net 'n pa kan gee. Ek praat nie van 'n ma nie, 'n ma se liefde is anders. Maar in 'n pa se liefde. En ek wil vandag vir jou sê, jy sê ja, maar ek het 'n sterk vrou. Dit wat God jou voorgeroep is, dis anders as vir jou vrou. Om groei te verseker in jou lewensleer terwyl jy klim. Groei en lig te wees vir ander, sodat nie net jy gered kan word nie, maar sodat die wat rondom jou is gered kan word. Weet jy wat, ek was ook nie, kom ons wees eerlik, jong mense, weet julle wat, ek was ook jonk op 'n stadium. Nou sê my pa het altyd op 'n Sondagmôre in die kamer ingekom, ek sal dit so vergeet, en ek mis hom vandag. Maar hy het ingestap met 'n koppie koffie. Dan sit hy hom op die tafel en sê, kom my kind, staan op, ons gaan die Here dien. Dan sê ek, Dad, rarig, is koud, is winter, dan sê hy, kom, maak klaar, ons gaan kerk toe. Hier staan 'n ouetjie voor julle, wat 2 jaar oud was, toe ek in die Sondagskool. 2 jaar oud. Ek het nog eens besef wat regtig rondom my aangaan, en my maat gesê, my man, regtig? My pa het gesê, hy gaan Sondagskool toe. Hy gaan die woord leer. Amen. En daar was tye wat ek so teen dit geskop het, hardkoppig was, tiener was, ja, julle jong mense, ek was ook daar. Weet jy, vandag nog sê ek vir myself, Here, ek wens ek kan van my pa sê, ek is jammer. Maar daar was tye wat ek nie reg opgetree het. Sorry, Dad. But he was persistent. Come, my son, come serve the Lord with me. In die hoërskool het hy altyd vir my gesê, my kind, kom, Woensdaande, toe het ons nog bidure gehad. Nie allerlei ander bidure. As ek kom en dan sê, is jou huiswerk klaar? Sê ek, nee pa. Dan sê ek, is jammer vir jou, kom, trek aan, ons gaan bid hier toe. Sê ek, rarig? Dan sê hy, kom, jy moet leer bid. Eerder by my is wat jy by ander goed leer. Vandag is ek lief vir die Here. Ek kan nie sonder gebed nie. Ek kan nie sonder die woord nie. En kyk waar staan ek. Paas moet nooit die fout maak om God beter te leer ken. Wil jy moet hierdie ding hoor. Hy noem 3 goed. Hy sê, want die eerste ding wat gaan gebeur is, daar is 'n hoop wat sy roeping inhou. In Christus is daar altyd hoop. Jy mag dit nooit vergeet nie. In Christ there is always hope. Because He's almighty. Vir die mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Hy is skepper. En ek wil hê jy moet hier agter kyk, net vinnig vir my, sal vir my die skrifgedeelte, het julle Romeine daarso, Romeine 5 vers 5. En die hoop is skaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees, wat aan ons gegee is.
God het sy gees, nou sê mense, ja, en ek wil nog een of ander tyd miskien 'n woordskool oor dit aanbied. Hoe beleef jy die Heilige Gees en wat sien jy rondom die Heilige Gees? Het julle geweet daar's twee verskillende gebeure? Die eerste gebeurtenis is Johannes die Doper kom en hy sê julle sal gedoop word met die Heilige Gees. Maar as ons kyk met die dag van Pinkster, was hulle gevul met die Heilige Gees. Om gedoop te wees met die Heilige Gees beteken, dis die bevestiging van jou bekering. But to be filled with the Holy Spirit means to overflow, to be strengthened. Overflow. And as you overflow, what do? You can't wait to tell everybody that Jesus Christ lives. Het julle Hebreërs 6 daar? Kyk gou vir my. Hebreërs 6:18. Lees gou saam met my, sodat ons deur twee onveranderlike dinge waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê. Ons wat ontvlug het om vas te hou aan die hoop wat voorlê. En ons het dit as 'n anker van die siel. Die ander vertaling 83 praat van 'n onbeweeglike anker. Anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot binnekant die voorhangsel. Dit beteken tot binne in God se teenwoordigheid, Pa. Where will your heart change when you get into God's presence? Your heart will change. Die tweede ding wat ek wil noem is, dat ons sal besef wat 'n rykdom daar is in sy heerlike erfenis. Nie net in die ewigheid nie, maar ook hier en nou as kind van God. 1 Korintiërs 2 vers 9. Wat sê? Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom God berei het. Weet julle wat beteken daai berei? Berei beteken hier. God het reeds goed in jou gees en in jou hart kom sit vir hier alreeds, wat jou voorberei vir die ewigheid. En laastens, so wat is die twee goed nou? Hy sê, dat jy sal besef wat sy hoop, sy roeping inhou vir jou. Wat 'n rykdom daar is in sy heerlike erfenis. Dit wat ons reeds ontvang en vir die ewigheid. En derdens, hoe geweldig groot sy krag is wat hy reeds uitoefen in julle. Wat glo toe Christus uit die dood opgewek is. Pa, ek wil gou jy moet sê, daardie geweldige groot krag wat reeds in my werk. Wil julle ek moet julle laat opstaan, Pa, laat die suurstof kan deurkom. Wat 'n groot, geweldige groot krag alreeds in jou uitgeoefen word. The power of the Holy Spirit moving already in those who have been saved through the blood of Jesus Christ. Jy moet my hoor vanmôre. Ja, maar pastoor, ek beleef nou maar 'n bietjie 'n stiltyd in my lewe. Omdat jy nie in God se teenwoordigheid kom nie. Daar's baie ander redes. Miskien is jy in 'n tyd van eksamen van jou lewe om te kyk, wat het jy geleer?
But God will meet those that comes into his presence. Jy kan maak wat jy wil. As jy in God se teenwoordigheid inkom, en jy gee jou hart kans om van God te ontvang, he will meet you there. Daar's nie 'n ander manier nie. Hoekom? Want God het jou lief. Romeine 8:14. Lees gou saam met my. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is wat van God? Onthou net een ding, die Gees sal nooit teenstrydig die woord praat nie. En die Heilige Gees gaan in jou hart kom sit wat God vir jou gee. Kom die Heilige Gees ooit en sê, jou vaabond, jou vuil sondaar. Jy verdien niks nie, man. Dit is die Gees van God. Niks, skop daai Gees onder sy stert by die deur uit. Punt nommer 1, wanneer die Gees van God begin werk, werk hy vanuit die liefde van God. God loves you. My child, I care for you. You are mine. You've been bought with a price. I've got a big plan for your life and for your heart. Ek het jou geskape met 'n doel. So die Gees van God kom altyd met troos, hoop en bemoediging. Die Gees van God, wanneer hy werk, sê die woord, kom met lewe en vrede. Dis so hy met ons werk, gaan lees die woord. Vers 15 asseblief. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie. As jy slawerny beleef, is dit die verkeerde gees. Wie van julle ken nou koortjie? I am free to be a servant of the Lord. I am free to be a servant of the Lord. Kom onder slawerny uit. Maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader, vers 16. Die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. 3 goed. Daar's altyd hoop in Christus. Jy moet besef wat se rykdom daar is in sy heerlike erfenis. En derdens, hoe geweldig groot sy krag is, wat reeds in jou uitgeoefen word. En dit het gekom die dag, toe Christus uit die dood uit opgestaan het. Dieselfde Gees wat hom uit die dood uit opgewek het, is die Gees wat in jou woon. Maar het jy geweet, jy het 'n keuse wat jy wil doen. You can choose to be used by the Holy Spirit, or you can choose to stay where you are. As dit is in te neergedruktheid, gaan jy te neergedruk wees. As dit in mismoedigheid is, gaan jy mismoedig wees. As dit in jou omstandighede is, gaan dit in jou omstandighede bly. Maar die oomblik, when we trust God, and we know God, we're already stepping into the provision, the saving grace, and the salvation of God. Om te geniet wat hy ons gee. Pa, en soos hierdie leer, hier is die laaste ding, hierdie band, wat ek gesien het.
Toe ek het sien, toe sê ek, Here, hoekom, want die Here het my hierdie prentjie gewys, hierdie beeld, kom ek sê visioen. Ek sê, Here, maar hoekom 'n tolband? En die Here sê, want pa, jy's eintlik die een wat jou huisgesin en by die kerk almal bymekaar hou. Because you serve me, I will keep them together. Hier's baie van julle wat se pa's nie meer hier is nie, en ek weet nie wat jou ervaring met jou pa was nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, pa, mag jy vandag in Jesus naam besef wat so groot rol jy speel. En mag jy met die oë van jou hart begin kyk na mense, jou mense, mense rondom jou en die omstandighede. En mag jy lewe in die hoop van Christus. Tweedens, pa, mag jy besef wat se erfenis daar is vir nou alreeds en vir die ewigheid. En mag jy jouself aanspoor om die Here te dien om dit te bereik. En derdens, besef wat se krag in jou vrygestel word elke dag om God se wil te doen. God se wil te doen. En ek wil vra paas, al die paas, staan vir ons op. Skus vir die res. Julle, die maas kry hulle beurt, jong manne, ons sal vir iewers vir julle ook het ons al jeugdag, is jeugdag al verby? Ag my siel. Nee, ons sal hulle volgende week tackle. Vandag is Paasdag. Al ons jong mense, is dit reg vir volgende week? Is it okay for next week? There's no amens, no ainas, no nothing. Okay. Papa, stap in geloof uit vanmôre hier na vorentoe. Ek nooi jou, papa, stap uit in geloof hier na vorentoe. Elke pa, moenie bang wees nie, moenie skaam wees nie. God het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Every dad en ek gaan die res van die gemeente vra om julle hande uit te steek. Staan saam met my op, because we are standing before God. Manne, staan vir my. Sien julle wat se geweldige verskil ons kan maak in ons wêreld as ons paas begin beweeg in die naam van Jesus Christus. Al die ma's, steek julle hande uit asseblief. Al die kinders, steek julle hande uit. En ek gaan vra dat julle vir ons gaan nou daai liedjie speel. Ek gaan net bid en dan begin hom vir ons speel asseblief voor. Se Klaas, Vader, ek kom vandag en ons dankie vir die woord. Ons het die woord gehoor en ek bid, Heilige Gees, dat die woord lewend sal word in ons pa se harte. Ek verklaar dit vandag en ek vra Heilige Gees kom bevestig en bekragtig hulle vandag in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Ek bid Heilige Gees dat u salwing en die heerlikheid oor hierdie manne sal losbreek, want u is ons hoop. You are our hope, Lord Jesus. En ek wil bid dat ons sal besef, Here, wat se heerlikheid daar is en hoe ons dit kan beleef. Here, daardie wonderlike erfenisse wat u vir ons manne gegee het, wat nou reeds sal ons deel is, maar ook vir die ewigheid. En Here, dat ons harte so sal wees en ons u so sal dien, uit ons harte uit en so sal kyk, dat mense rondom ons gered sal word, Here.
Dit was Paulus se begeerte, dat sy belewenis met sy vriende en gelowiges gedeel kan word, sodat hulle dit ook kan beleef. Bid ek, Here, laat hierdie manne dit so sal beleef. En nou wil ek vra, manne, steek net jou hande op in die lug, daar waar jy staan. En sê, Here, ek ontvang vanmôre net weer 'n invulling van die Gees. Here, want ek dank U vanmôre dat U woord vir ons gesê het, dat ons moet besef hoe groot U krag is, wat U reeds uitoefen in ons, en daardie krag is dieselfde krag waarmee Jesus opgewek is. En Vader, terwyl hulle hande so uitsteek vanmôre, bid ek, Heilige Gees, dat daardie selfde krag, daardie selfde liefde, Here, daardie lig en lewe en warmte, Here, en die feit dat U ons by mekaar hou wanneer ons as Pa opstaan, dat ons mense volg, dat dit vandag in ons harte lewend sal word, en ons sal uitbreek in U heerlikheid, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Daar waar jy staan, hou net jou hande op, in die naam van Jesus.